daar is een gedeelte in Habakuk. Jullie allemaal kennen het, ons sing die liedje ook, nee, al zou die vyeboom nie bot nie, al zou die wingerd geen druiwe dra nie, al sal daar geen beest in die kampen meer wees nie, al die goed, ons sing die liedje. En dan aan die einde van die vers gedeelte in Habakuk, dan zei, maak je saak, al zou al jullie goeders waar wees, jullie klomp goed van zwaar krijgen, krisissen en hartseer en pijn en lijden, dan kom hy en dan sê, nogtans sal ek in die Heere jubel. Nogtans sal ek in die Heere jubel. Jy sê my, sister, een van die, van ons mense, ons as mense se foute, of ons tekortkoming, of wat ook al ons wat wil noem, is dat ons een geneigtheid het, wanneer goed met ons sleg gaan, wanneer dinge skeef loop, wanneer dinge loop nie volgens ons wil nie, weet soos wat ons dink het behoort te loop nie, wanneer dinge die mekaar raak, dan het ons een geneigdheid om onmiddellik te vraag, waar is God? Jy weet, hoekom antwoord? Ons het so alwe stoei aan ons harte. Ek lees nou daar deur Genesis en Exodus en nou kyk ek na die volk van Israel en hoe Jy weet, die Here doen nou een wonderwerk, twee dae later, dan moan hulle, dan roep hulle uit, en dan is het zwaar, en dis alles die mekaar. En weet jy wat? Geloof, basiese geloof, dit wat ek en jy in ons harte het, gaan oor wie God is. Nou, is ek het geloof in sy karakter, in sy wese, nie in wat hy vir my doen nie. Ek is dankbaar teenoor God, en my lof van God kom altyd vanuit wie hy is, nie van wat hy vir my doen nie. En dis wat Habakuk vir ons wil sê. Hy sê, maak jy saak wat jou omstandighede is nie. Lof en prys die Here ten spuite van jou omstandighede. En ek wil nou vir jou een geheim leer of gee, dit, want dit is nie een geheim nie, staan in die woord. As jy oorwinning wil hê in jou leven, oor goed wat gebeur met jou, loof en prys bykie die Here, ten spuite van die goed. Regtig, uit jou hart uit, laat lof, bring lof aan hom, ten spuite van jou omstandighede, en kyk wat gebeur. Kyk een bykie wat gebeur. Die Here breek deur op een machtige wijse. En met die keer bring hy net een vrede in jou hart, en een rustigheid in jou hart, en een kalmte om elke situasie en elke omstandigheid te kan hanteer. Ok, dis die eerste preek. Christen wees is nie soos ek gedink het nie. So twee maande, voordat ons nou op verlof gegaan het, toe het ek so paar boodskappe wat ek maar so gedagte is, wat ek by mekaar gesit het, en hierdie is een van hulle, en ek het toe nou maar, soos wat ons nou maar deur die proces gegaan het, besluit, ek sal het nou, na die vakantie, sal ek nou oor hierdie spesifieke onderwerpe bykie gesels. Christen wees is nie soos wat ek gedink het nie. Being a Christian is not how I thought it would be. Wie van julle wat hier so sit, dien die Here nou al meer as 40 jaar? Ok, wie van julle 30 jaar tot en 40, ok, 20 jaar, bykie meer as 20 jaar, so hierna, 10 jaar, wie van die Here, van julle dien die Here al minder as 10 jaar? Nee, kom, maar nie skaam wees nie man, stiek jou hand op, laat ek net sien, dis nie ek som oor skaam te wees nie. Ok, wie van julle dien die Here nie? Ok, dat is om jou hand nie. Ok. Ek het nou al geleer in my tyd, wat ek nou saam met mense werk, is dat ons mense se verwagtinge van wie Christens is, Christene is, en wat Christenskap is, is nie altyd heeltemal in lyn met wat het regtig is nie. Nou ek het al selfs gesien dat kinders van die Here wat al lank op die pad is, ook baie keer nog steeds 'n verkeerde konsep het, van wat het beteken om 'n Christen te wees. Wat het beteken om te sê, ek het nou my hart aan die Here gegee, en ek gaan nou op pad saam aan die Here loop. Nou daar is 'n paar goeders, wat ek nou vanoggend vir julle wil deurgee. En net 'n paar punte wat ek vinnig wil sê. Die eerste een is, ons dink baie keer, as jy 'n Christen word, sal jy nie meer of weer probleme hê nie. Ok, if you become a Christian, you will not have problems again. Is dit nie so nie? Ons dink baie keer so.
Ek is nou my hart aan die Here gegee. Wow, nou gaan het net, hoe sê hulle, honkie dorie, nee, dat gaan nou net nice wees en lekker wees en alles is in plek en niks loop skeef nie en dis net wonderlik. Maar is dit die waarheid? Nee, dit is nie die waarheid nie. Ons weet dit, allemaal van julle wat nou al die pad gestap het met die Here, ons weet dit, dit is nie die waarheid nie. In 1 Petrus 4 vers 12 tot 13 lees ons die volgende. Hy sê, geliefdes, hy praat nou met die kinders van die Here met ander woorde, geliefdes, verbaas julle nie oor die vuurgloed van vervolging onder julle wat tot julle beproeving dien. Asof iets vreemds oor julle kom nie. Maar naarmate julle gemeenskap het aan die lyde van Christus, moet julle bly wees, sodat julle ook by die openbaring van sy heerlikheid met blydskap kan jubel. Ok, nou, dit is een interessante vers. Hy sê, hey, kinders van die Here, moet nie verbaas wees as dinge skeef loop in jou leven nie. Moet nie verbaas wees as jy vervolg word nie. Moet nie verbaas wees as die leven met jou gebeur nie. Hy praat van vervolging en dan sê hy, en dit bring beproeving in ons. Nou, wat beteken beproeving? Wat beteken hy woordkie? Om jou te toets. Nou, dit is een toetsing. Beproeving. Hy sê, dat is vervolging, goed loop skeef in ons levens, want het bring beproeving in ons. Met ander woorde, soos wat ek nou, weet as jy nou kind is, klein kind is, en jy krijg een speelding, maak jy saak wat die speelding is nie, dan beproef jy die speelding. Dit is maar so, julle gesien, kinders beproef hom, onmiddellik. Hoe lang kan hy hou? Dit is nie so nie, jy weet, dis, hy is veronderstel om mooi mee, maar ons kyk of hy kan werk, en as het een vliegtuig is, dan gooi hom, en jy kyk, lyk het as hy val, jy weet, ons, dis hoe dit werk met mense, en dis wat hierdie goeders ons pad langs bring, dit bring vir ons beproeving in ons levens. Ons het so'n bykie een deel, wanneer ons swaar kry, het ons so'n bykie een deel van die lyde van Christus. Met ander woord, dit wat Christus beleef het, beleef ons so effens, so dit is waar het gaan, hy sê, en julle moet, wat sê hy daar? Julle moet bly wees, ek sukkel. Ek sukkel baie keer om bly te wees, terwyl het sleg gaan. Ek weet nie of julle ook baie keer sukkel nie. Deur die genade van die Here, baie keer kry ek het reg, maar weet jy, dis moeilik. Dis moeilik. Jy sien maar, waaroor kan ek en jy bly wees? Bly wees net omdat het sleg gaan met ons? Nee man, nee, dis nie reg nie. Die antwoord is in die laaste stukkie. Hy sê, ons moet bly wees, want by die openbaring van sy heerlikheid, Jesus Christus, by wat is die openbaring van sy heerlikheid? Wanneer hy kom, wanneer hy weer kom, hy sê wat? Gaan ons met blydskap jubel. Ons gaan blydskap jubel, wanneer hy kom. So ek kan bly wees, selfs binne in moeilike situasies, want is besig om my te versterk en te bou, en my te help om geestelik te groei, en ons gaan net en dan nog een of twee versies kyk. So, as jy kind van God is, en jy dink by jouself, daar gaan nooit weer probleme wees nie, daar wag een verrassing op jou. Dalk een of twee verrassings, dalk meer as dit. Ok, so dit is deel van jou en my lewe. Ons dink baie keer, om 'n Christen word, beteken om alle pret op te gee, en om te lewe met 'n leefstyl of 'n klomp reëls en regulasies. Ons dink dis, hierdie Christen wees, is een stif apperlip. Ja, ons moet allemaal net so lyk. Ok, to become a Christian means to give up all fun and live a life based on rules. That's what we think. So, dat is wat ons dink dit, ne? Sien, want ek kan onthou, baie jare gelede, op een stadium in my leven, het die Here my gepraat het oor goed, dan het ek vir die Here gesê, Here, nie nou nie, ek wil nie hierdie nou los, hier is dan bykie lekker. Dit is nie so nie, jy wil het, ek het my nou die dag vir julle gesê, sonde is lekker, as nie lekker was, jy sou niemand het gedoen het nie, of as dink is lekker, ons het die gevoel van lekker te,
samen met zonde en dit wat verkeerd is. Maar ons denkt nou, as ek dit los, dan los ik die lekkerte en ik ga nu naar jullie regulaties en reels en allerhande goeders en ik moet, weet je, ik kan het niet lekker leven, ik kan niet doen wat ik wil, ik kan het niet genieten. Nie. Inteendeel, die woord van hier is baie duidelijk afvoer. Romans 14, vers 16 to 18 says the following: therefore, do not let your good be spoken of as evil. Dan word jou redding en jou verlossing. Moet nie laat iemand sleg praat daaroor nie. For the kingdom of God is not eating or and drinking, but righteousness and peace and joy in the Holy Spirit. For he who serves Christ in these things is acceptable to God and approved by men. What happens the moment that the Holy Spirit starts to speak in your life about sin in your life? Who's the one person that does not want sin to end in your life? Who's that one person? He doesn't want you to stop sinning. He wants sin and he wants you to carry on with sin in your life. Who's that person? The enemy. Nah, the devil. And he's there and he wants you to keep on sinning. That's why when you are confronted by the Holy Spirit about sin in your life, the first thing that he will say to you is you are going to lose out. You are going to leave stuff that you feel good about and that's nice and you enjoy, and that's what he's saying to you. But what he doesn't say to you is what you gain by giving your life to Christ. Listen, when you start to give your life to Christ, you will lose stuff and you will lose things. But you will lose sin and you will lose fear. And you will lose heartache. Jy gaan al hierdie goed verloor wat die vijand in jou leven wil hou. En dis so kom hy vir ons sê, hey man, as jou hart aan die Here gee, dan gaan het nie lekker wees, man. Dan moet je nou op en met die en die is lekker. Wat hy nie vir jou sê nie, en hy sal het ook nie vir jou sê nie, is dat dit wat jy bykry is 1000 miljoen maal beter en goed. En mooi, en prachtig, en wonderbaar, en bring vervulling. Dit is wat hy nie vir jou sê nie. It's joy. Hy sê daar. It is righteousness, gerechtigheid, maar dan ons leefreg. Hy sê, and it is peace. Hai, hai, hai. As jy 40 jaar al die Here dien, het jy al lank al vergeet hoe voel het om nie die Here te dien. Ek hoop so, want dit beteken jy dien die Here dan al, Rikkie. Jy sien, die vijand sê vir ons, jy gaan iets verloor, maar hy is helemaal reg. Hy is helemaal reg. Maar jy gaan vrede kry. En jy gaan lewe kry. And you will have joy. Real joy. Dis die een ding wat hy nie vir jou kan gee nie. Hy kan nie vir jou vrede gee nie en hy kan nie vir jou joy gee nie. Hy kan nie dit vir jou gee nie, maar net God kan dit vir jou gee. En jy ontvang het wanneer hierdie gat hier in die binnenkant gevul word met Jesus Christus, met lewe en liefde en oorvloed. So, jy is helemaal reg. Sekere goed gaan jy verloor, maar dit wat jy bykry is ontzaglik baie meer. En weet jy wat, dis lekker om 'n kind van God te wees. En ons kan net soveel pret hê met coke. Is van julle wat nou Somtijds dink ons alle Christene is liefdevolle, perfekte mense. Tot jy in die spieël kyk. Okay. So we thought that Christians, all Christians are loving, perfect people. And that is not true. Julle weet dit. Ek wil wat jy ken jouself. Ons weet wie ons is. En wanneer ons na onsself kyk, dan kom ons achter, maar ek is glad nie perfect nie, en ek is nie volmaak nie. Ek lewe met mense om my. As dit waar was, alle Christene is perfecte mense,
dan zou die volgende versie niet nodig geweest zijn in die woord van die Heere nie. In Kolossense 3 vers 13 sê hy, verdra mekaar en vergewe mekaar als die een tegen die ander een klag het. Soos Christus jylle vergeef het, moet jylle mekaar ook vergewe. Hy skryf het vir die Kolossense. En wie is die Kolossense? Dat is die gemeente in Kolosse, met andere woorden, kinders van die Heere. Hy sê, hey, jylle, verdra mekaar. Hoekom sê hy verdra mekaar? Want ons verskil van mekaar. En ons het nie diezelfde opinies oor goed nie. En ons denkt niet diezelfde oor goed nie. En ons voel niet diezelfde oor goed nie. Weet julle wat? Ons glo nie eers diezelfde oor goed nie. En somtijds sit ons maar een geneigtheid om lig geraak en klein gevoelig te wees. Weet je wat? Ek kom al my hele leven lang in die kerk. So, die grootste deel van mijn leven het ek in die kerk groot geworden. Letterlijk. Onder die banken, boop die banken, achter die banken, op die verhoog, ooralster. My hele, dis maar my leven, die kerk is my hele leven geweest. En ek het nou al in my hele leven, en in die tijd wat ek een pastoor is, in die tijd wat ek een van die leiders van ons streek is, waar ek met baie gemeentes werk, en met andere pastoren werk, en met mensen werk, en met krisis en hartseer en problemen van gemeentes en groot geite en moeilikhede, dan gaan het net oor mensen wat stikkend is. Mensen wat niet perfect is nie. Dis wie ons allemaal is. En dan maak je saak hoe lang je op je pad is nie, ons bly stikkende gebroken mensen. Niemand van ons is perfect nie. Dis hoekom die woord van die Heere vir ons sê, vergewe mekaar, verdra mekaar. Moet nie so liggevoelig wees nie. Moet nie so dunvellig wees nie. Man, word groot. Word groot. Weet julle wat? Wie van julle is getrouwd wat hier sit? Of was getrouwd? Is getrouwd. Okay, weet al een goeie pijl gehad? Weet nog nooit met een goeie pijl beklein nie? Allemaal van ons. Ons sit allemaal binnen die huwelik. Man, ons verstaan mekaar verkeerd. My vrouw verstaan my gereeld verkeerd. Maar ek moet nou maar bij sê, nou, ek is ook gereeld verkeerd. Maar jullie verstaan, ons is mense, en omdat ons mense het, is ons zwak en ons is gebroken, en ons het zwakhede in ons, en beteken dat ons net plein geite. Ons is beteken sommer net op stiers. Ek wil nie een paar ander woorde bij sê nie, want dan moet ek het nou mooi inkleer nou. Maar dis wie ons is, verstaan dit. Niemand van ons is perfect nie, nie kan perfect wees nie, en al probeer ons beste om die pad samen die Heere te stap, en klaar te maak met sonde, en om die Heere te volg met ons hele hart en siel en wees, en om te deel met onreinheid en ongerechtigheid in ons levens, en ons laat toe dat die Geest ons bedien en ons help, ons bly stikkende gebroken mense. So dit is nie waar dat allemaal perfect is. En dit is nie waar dat die pastoor perfect is. So eenvoudig is dit. Maak vrede daarmee. Sometimes we think, ons denk, slechte goed gebeur nie met goeie mense nie. We think, bad things do not happen to good people. Ek denk ons allemaal kan getuig daarvan, dis nie waar. Ek het al goeie mense in my leven gesien, wat ek na kyk en denk, wauw, hierdie is nou een goeie mens. En dan sien ek baie keer die goed wat met hulle gebeur, en skud ek net my kop. Sê ek, Here, ek verstaan nie altyd so lekker die werk. Verstaan nie altyd nie. Maar het gebeur toch met ons. 1 Peter, we read the following, 1 Peter 1:6-7. In this, you greatly rejoice. I say, though now for a little while, if need be, you have been grieved by various trials. En dan sê, gaan hy verder, hy sê, hoekom? That the genuineness of your faith, being much more precious than gold that perishes,
though it is tested by fire, may be found to praise, honor, glory at the revelation of Jesus Christ. Nou, kom ons kyk gou-gou na hierdie versie. Let's look at this. He says, for a little while. Now, in the context of eternity, even 20 years is a little while, or 50 years is a little while. So if we have trials, and it is in a context of a year or month or a few days, it doesn't matter. It's always a little while. So for a little while, and then he says this, if need be. So with other words, trials that comes our way is because there is a need for them. Das 'n rede vir dit. Dis nie sommer maar net nie. Die Here stap nie by jou en my verby en dan sien hy jou en sê, ja, ek het lanklaas vir jou iets gegee nie. Jy verstaan, dis nie hoe hy werk nie. Daar's 'n spesifieke doel agter dit. There's a need, okay? Hy sê, you have been grieved. En dit is so, niemand van ons gaan deur moeilike goeders. We do not go through bad things without being grieved. Dit maak ons hartseer. Dis nie lekker nie. Hy sê, by various trials. En ons allemaal beleef dat hy various trials. Hy sê, maar nou gaan hy, en dan gaan hy die volgende. Hy sê, that the genuineness of your faith. Met ander woorde, jou geloof se die werklikheid, die integriteit, die wat ook al van jou geloof word getoets. The genuineness of your faith is being tested by trials. The genuineness of your faith. Onthou wat ek net in die begin gesê het, Habakuk, né? Wat sê Habakuk vir ons? Al sou die vye boom nie bot nie. Al sou die druiwe geen wingerde of die wingerde geen oes dra nie. Al sou die olyfbome geen oes dra nie. Al sou daar geen beeste in die kampe mee wees nie. Al sou alles om my vernietig wees. Maar antwoord, alles wat ek het is daarmee heen. Ek het niks meer nie. Hy sê, nogtans sal ek in die Here jubel. It doesn't matter what trials come my way. I will still praise and glory in God. Not because of what I have or all of his blessings on my life, but because he is. Omdat hy is. Hy is. Dis hoekom ek aanbid. Somtyds is ons opgewonde oor God. Ons dien die Here met ywer en passie. En ons doen al hierdie groot goeders vir God. Terwyl dit met ons goed gaan. Maar as dit nie met ons goed gaan nie, dan mor ons en moun ons en kla ons en groan ons. En ons vergeet om lof te bring aan die koning. Ons vergeet om te aanbid, ons vergeet om hom te verhoog. Om hom te eer vir wie hy is. So that's what is happening when there's various trials in our lives. It is to test the genuineness of our faith. So when that is tested, I say that the genuineness of your faith may be tested. I say that it may be found. Okay? Dat het gevind mag word. Dat jou geloof in die Here, okay, standvastig moet wees. Die genuineness daarvan is regtig genuine geloof. Ek vertrou God vir wie hy is, nie vir wat hy vir my doen nie. Ek loof God vir wie hy is, nie vir die seëninge wat hy my gee nie. Ek is dankbaar daarvoor. Ja, en ek prys hom ook daarvoor. Maar my hart, my hele lewe, my hele wese rig ek tot God om eer aan hom te bring
vir wie hy is. The moment I start to do that, dan gebeur daar iets. Wat gebeur dat as jy ten spuite van swaar kry, nogtans die Here loof? Hy sê, it will be found to praise, to honor and glory. Jy moet nou mooi na hierdie vers kyk. Excuse, ek sien ek het vir 2 weke nie. Hy sê, that it may be found, but that may be found to praise, honor and glory. When? At the revelation of Jesus Christ. When is that? When he comes back. So, if my faith is shown to be genuine through trials, and it is shown to be genuine, what happens? He says, when he comes back, he will give me praise and honor and glory. Hoor julle? That's when Jesus will look at you and say, you've done well. You've gone through a lot of bad things in your life. But you kept the faith. And it was genuine. Then you will receive a crown. Then you will receive glory. So that's why we go through with this and we understand it. It's part of life. So, as jy dan nou nie deur die Here vereer wil word, wanneer hy kom met sy loon, wat hy saam met hom bring nie, want dis wat die woord vir ons sê, ek kom met my loon. Hy sê, wanneer ek dit nie wil hê nie, met andere woorde, Here, ek sê, okay, ek wil net nou 'n lekker lewe hê, en dan gaan jy dit ook nie ontvang. Because you've never been tested. And your faith has never been tested. So, if your faith are tested, be joyful about it. Because in the testing of your faith, you are storing away something for yourself that God will give to you when he comes back. Is dit nie great nie? Ja. Eenvoudig. Dis die woord. Ons dink baie keer, Christen gemeentes is altyd perfekte plekke vir perfekte mense. Okay, so we think that Christian congregations are always perfect places for perfect people. Okay, so we've seen that there's no perfect people, okay, and we understand that we do not get perfect places. Iemand het eendag gesê, hy is in die deel van 'n kerk in die gemeente, en mense het hom lanklaas gesien, toe stap hulle by hom, en hulle sien hom daar in die dorp, en sê vir hom, hey, hoe gaan het met jou? En hy sê, nee, het gaan goed, gaan wonderlik, en sê, maar ons het jou lanklaas gesien, nee, ek sê, bykie rondbeweeg, jy weet, bykie church hopping, weet, die goedkies wat ons doen, as ons doen, hy sê, ek kan nou die perfecte gemeente gekry, hy, jou, kyk hom so, hy sê vir hom, nee, jy moet nie soen toe gaan nie, want dan is hy nie meer perfect nie. Daar is nie so iets as 'n perfekte gemeente nie, nee. Ons verstaan dit en ons weet dit. Hoekom? 1 Petrus 5 vers 8 sê, wees nugter en waaksaam, want julle teestander, die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu en hy soek wie hy kan verslind. Die duiwel slaap nooit nie, het julle dit al agtergekom? Ja. Die woord van die Here sê vir ons, ons het wapenrusting. Daar is 'n klomp verskillende wapenrusting, nee, die helm van verlossing, die borswapen van geregtigheid, die skoene van breedheid van die evangelie in ons voete, die swaard van die gees, die waarheid om ons gordel, en dan het ons wat is hierdie ding wat hier kom? 'n skild van geloof. Weet jy wat? En dan sê hy spesifiek, waarvoor is die skild van geloof daar? Om die vurige pijle van die vijand af te weer. Nee, dis wanneer die vijand na my skiet met sy pijl en boog. Maar weet julle wat? Die vijand skiet self nooit 'n pijl na my toe nie. Hy gebruik mense. En baie keer die wonderlike kindertjies van die Here Jesus Christus.
wat sommer baie keer so willens of wetens, een pijltjie na jou toe kan afskiet. Weet, sommer so hier uit die heep uit, so van onder af, wat niemand kan sien nie. Maar dis wat gebeur, baie keer is het so, en baie keer is het asprus, en baie keer is het sommer maar net per ongeluk. Het is maar net deel van die leven. Ek het een slechte ochtend, ek het slecht opgestaan, ek het nachtmerries gehad gestrand, ek staan vanoggend slecht op, met die verkeerde voet in die bed, en ek het nie weer teruggeklim en met die andere voet uitgeklim nie. Ek is met die verkeerde voet die hele dag, en ek is omgekrapt, jy weet, my, wat ook al is die mekaar, en nou kom voeter jy met my. Dan moet jy mis maar vir jou kry. Dis mis maar hoe mense werk, is dit nie? Daar is nie een perfecte plek nie, daar is nie een perfecte gemeente nie. Ek was al in een paar gemeentes gewees, en ek het al baie gemeentes besoek, en ek was al baie plekke, en by allemaal kan jy foute kry, en by allemaal kan jy iets goeds kry, en iets mooi kry, en iets wonderliks kry. Weet jy wat, ons is lichaam van Christus, soos wat ek die week die boodskapies uitgestuur het, ons is lichaam van Christus, ons is deel van mekaar, ons help mekaar, ons dra mekaar, ons ondersteun mekaar, en met al ons imperfecthede, ondersteun me, help ons mekaar. Daar is nie so iets as een perfecte plek nie, en daar is nie so iets as een perfecte gemeente nie. Moet nie dit dink nie, jy gaan nooit die plek ontdek nie, en jy gaan het nie kry nie. Weet jy wat? Raak deel, raak betrokken, maak een verskil. Dit is my altyd baie snaaks, baie mense wat baie te sê het oor goeders, is mense wat nergens betrokken is by enig iets nie. Ons sê, Christene moet nooit iets sê wat ander aanstoot kan gee nie, of hulle gevoelens kan seermaak nie. So, as Christians we think, Christians should never say anything that might offend others or hurt their feelings. En dis nie waar nie. Dis nie waar nie. Ons moet mooi praat. Dan kan nou kyk gou na hierdie vers. Let's look at this verse. It says in Colossians 3 verse 16, let the word of God dwell in you richly, in all wisdom, teaching, admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing with grace in your heart to the Lord. Okay, hier is een paar goeders wat hy vir sê. Die woord van hier is duidelik, daar is ander plekke ook. The word says, we have and have the opdracht, wat is dit? Orders, of wat ook al jy dit wil noem, in die Bybel. To admonish one another. Ons moet mekaar aanspreek. Dis wat vir ons daar is. Ek moet vir jou kan sê, weet jy wat? Dit wat jy nou doen is nie in lijn met Godse woord nie. Jy moet dit kan doen en ons moet dit kan hanteer. Maar ons is te bang vir dit. Ons is te bang om met mekaar te praat oor enig iets van, oeh, weet, dan gooi ek my haar in my. Ek wil nie alles gooi nie, maar ek gooi het. Verstaan? En ek wip my, en hey, mense, dis nie nodig nie. Die woord van die Here sê, ons is hier om met mekaar te spreek, en mekaar te help, en mekaar by te staan, en mekaar te ondersteun, en in mekaar se lewens in te spreek, en mekaar te help, en te ondersteun, maar, luister gou, kyk na hierdie vers, dis nie eenvoudige vers hierdie nie, dis nie eenvoudige vers nie. Hy sê in die eerste plek, let the word of God, the word of Christ, the word of Christ, let the word of Christ dwell in you richly in wisdom. With other words, if the word of God dwells in me richly with wisdom, when I speak to somebody, when I, even if I admonish another person, even if I do that, what will it be? It will be enriched by wisdom from the word of Christ. So dis nie net, jy's verkeerd nie. It is wisdom. Because I'm filled with the word, and I'm filled with Christ's wisdom, I speak with wisdom. Met ander woorde, wanneer ek dan nou iemand aanmoedig, of iemand aanvat, as ek het dan nou aanvat wil noem, of vir iemand iets wil sê, wat ek voel hulle verkeerd gedoen het, of nie reg gedoen het nie, waarmee doen ek dit en hoe doen ek dit? Met die wysheid van Christus Jesus, se woord wat in my woon. So met ander woorde, dis nie net skiet uit die heup uit nie.
Dis nie net sê wat ek wil nie. Dis nie net aanvat en uitsorteer nie. Dat is een manier om het te doen. Nou, ongelukkig is ek en jy onderworpe aan al die goed van hierdie lewe as kinders van God. Toe ek my hart aan die Here gegee het, is ek nie skielik in 'n babbel toegemaak. En niks van buitenkant af kan my aanraak, en niks van binnenkant af kan iets aan my doen nie, want die Gees van God is in my. Dit is nie die waarheid nie. Ek en jy word geraak deur hierdie lewe. Somtijds is ons ongelukkig, somtijds is ons kwaad, somtijds is ons bekommerd, somtijds is daar vrees in ons harte, somtijds loop ons met pijn in ons lichame, en daar goed affekteer ons, baie keer is ons sieg geplat en daar onder op die grond. Baie keer is ons eie groot persoonlikheid net in die pad. En ons doen goed en sê goed wat mense seermaak en mense se lewens aanraak en maar weer eens, nou gaan ons terug naar die heel eerste vers toe, wat sê, verdra mekaar en vergewe mekaar. Want dis wat die kerk van die Here doen, dis wat kinders van die Here doen. Ek kan verstaan as iemand daar in die wêreld is en hy sê, ek weier om iemand te vergewe en ek is kwaad vir jou en jy het so gedoen en so gemaak my. Ons kan nie so leef nie, ons is nie so gemaak nie, die Here verwag nie van jou om my so te leef nie. Die volgende en is Christene, moet nie aardse goed geniet nie. Ons dink Christene, Christians should not enjoy earth things. Nou praat ons van, ek praat nou nie van die natuur en die goeders nie, weet. Natuur is nice en ons allemaal geniet die natuur, ons allemaal geniet, dit is vir my altyd a joy as ek hier afstap in hierdie straatje wat hier recht voor ons huis afgaan. En ek gaan nou ondertussen naar twee huisjes en ek stap al uit en hier is die rivier hier onder my. Dan denk ek, wow, ek is so geseend. Ek is drie blokke van die see af. Ek het vir Tannie gesê, daar achter, die mense wat die kerk gekoop het in die begin, hoekom het hulle nie gekoop daar? Al langs die rivier. Maar nou ja. Broer en sister, die Here sê vir ons, kyk gou wat sê die woord. 1 Timoteus 6 vers 17, hy sê, beveel die rykes, financiële rijke mense, in die teenwoordige wereld, om nie hoogmoedig te wees nie. En ook nie, hulle hoop te stel op die onsekerheid van die rijkdom nie. Maar die levende God, wat ons alles ryklik verleen, om wat mee te maak? Om te geniet. As die Here jou seën met wereldse goed, rykdom, met andere woorde, een mooi huis, een mooi motor of twee, as hy jou seën met mooi meubels, met die goeders van hierdie wereld, rykdom, dan sê die woord, hy sê dit vir ons duidelik, hy sê moet nie jou vertrouwe op daai goed, sê die daai goed verdwyn nogal redelik vannag. Ek dink ons het in hierdie jaar agtergekom. Hoeveel mense met baie het ontsaglik baie verloor as gevolg van so klein dingetje wat jy met jou oog kan raak sien, een virus. Mense kry sware, mense het moeilike omstandighede, gaan moeilike omstandighede deur. Finansies, rykdom verdwyn, net so, pop, en is weg. Hy sê, moet nie jou vertrouwe daarop sit nie, maar sit jou vertrouwe in God. Hy sê, want is God wat die goed vir jou gee, om wat mee te maak? Om te geniet. So as jy rykdom het, en as jy een mooi huis het, en jy het een mooi motor, wat ook al jy het, geniet het. Dit is een gave van God. Moet nie sleg voel daar oor jy. Geniet het net eenvoudig. God het dit vir jou gegee, so geniet wat hy vir jou gee. Ons kan die goed wat God vir ons gee geniet. Ons moet nie ons hoop op dit vestig nie. Dis wat die woord van die Here vir ons leer. Nie jou hoop daar bou nie. Moet nie jou aansien daar bou nie, want hy sê daar moet nie hoogmoedig wees nie. As ek my aansien bou op waar my huis is en hoe groot my huis is, of wat se soort kar ek ry, het jy die verkeerde besigheid weet. Sê, dis nie waar het gaan nie, maar geniet het wat God vir jou gee. Met verantwoordelikheid, uit die aard van die saak. Nou, met verantwoordelikheid. Ok, Christene moet altyd naby aan God voel. Dis die laaste enetjie. Ons dink Christene moet altyd naby aan God voel. Christians must always feel close to God. Kom ek vraag vir jou gauwe vraag. Julle wat nou hier sit, wat sê, julle is kinders van die Here. Wie van julle het al gevoel, God is dan nou ver van my af?
van julle dag. Dis die werklikheid. Jy sien, wanneer ek net my hart aan die Here gee, wanneer ek nou net tot bekering gekom het, ek het nou net my lewe gebuig voor God. When you give your life to Christ for the first time, it is a wonderful feeling and dis 'n belewenis van wonder, is dit nie? Wie van julle kan dit nog onthou? Kan jy nog onthou toe jou hart aan die Here gee? Dis nie daai magnifieke gevoel, man, jy kan nie jou neus uit hierdie Bybel uithaal nie. Jy wil net lees, jy wil net meer weet, jy wil daarin gaan na diep en jy voel so naby aan die Here. Maar soms voel dit asof God baie ver is. Daar's 'n man in die Bybel. God sê dis 'n man na my hart. Ek like hierdie ou. Wie's daai ou? Dawid. Ja, Dawid. Kyk gou-gou. In Psalm 42 vers 2 tot 3 sê: My soul thirsts for God. For the living God. En dan sê hy: When shall I come and appear before God? My tears have been my food day and night, while they continually say to me, Where is your God? David, die man van God, wat van die ongelooflikste liedere geskryf het, wat woorde by mekaar kan sit van lof, wat ek nie kan droom om te doen. Daai man kom op 'n plekkie waar hy sê, wanneer sal ek God beleef? Wanneer sal ek hom sien? Wanneer gaan ek in sy teenwoordigheid inkom? Wanneer gaan hy kom? Met ander woorde, hy sê, Here, ek op die oomblik in my lewe, is u ver van my af. Tot die mense vra my, waar is jou God? Ek sukkel, ek het nie hierdie belewenis van u nie. Maar wat doen Dawid? Wat doen Dawid met hierdie, ek noem dit maar woestyn gevoel wat jy het partykeer. Jy's in die woestyn en daar's niks water nie. Als jy besig om dood te gaan. Maar partykeer het ons so 'n woestyn gevoel in ons geestelike lewens as kinders van die Here. Jy voel net jy bid en is asof jy weet mos ons het mos hierdie idee, ons sê ons bid hier teen die plafon vas. Jy weet jy kan nie teen die plafon vas bid nie, né? Want die Heilige Gees is binne in jou, so God is binne in jou, Jesus die Vader, deur die Heilige Gees. So daar's nie 'n plafon nie. Hy's hier. Jy praat met hom binne in jou. Alhoewel ons as mense praat met God, jy weet, so ons het hierdie gedagte van hy hoor ons nie, hy sien ons nie, hy weet nie van ons nie en dis nie waar nie, want hy's altyd daar. Dawid sê, my siel smag na die Here. Weet jy wat maak mense wat in woestyntyd van hulle lewens is? Hulle delf dieper. Jy sê nie God is nou weg, hy het my nou verlaat, en nou los ek hom nie. Jy gaan dieper. Weet jy hoe werk dit? Dis so, die Heilige Gees is so in jou, deel van jou lewe. Wat gebeur baie keer? Ek probeer dit maar vir myself so verduidelik. Ek voel asof dit gebeur. En skielik voel jy maar, wat is nou aan die gang? Waar is die Heilige Gees? Waar is God? Of jy wat maak nou, of jy sink, of jy besluit, kom ek delf dieper, ek spandeer meer tyd in die woord, ek spandeer meer tyd in gebed, ek gaan soek na God. En wat gebeur? My geestelike lewe begin styg, en skielik is ek weer daar. En as ek nou so happy, lekker gevoel het, sê die Heilige Gees, kom, is tyd vir jou om te groei. En so gaat ons. Dis ons groei. Dis 'n groeiproses. Dis deel wat God besig is met jou in jou lewe. So as jy op daai woestyn gevoel is, sê vir die Here, ek soek U, ek is honger. I thirst for God, for the living God. Ek wil indring want ek weet hy leef en ek weet hy is 'n werklikheid en hy gaan my nooit los nie. Hy gaan my nooit los nie. Wie van julle weet dat Christen wees is nie soos wat jy gedink het dit is nie. Dalk het ek een of twee goed vanoggend vir jou gesê wat jou lewe so 'n bietjie kan aanraak. Net so ietsiekie weer jou laat dink en weer net besef. Dalk is jy 'n jong kind van die Here wat nou maar onlangs jou hart aan die Here gegee het en jy is nog besig om 'n pad te stap en jy is nog besig om te leer. Leer dit, aanvaar hierdie goeders. Weet dis deel van jou en my pad, ons geestelike pad wat ons saam met die Here stap, maar groei en word en ontwikkel en word sterk
en krachtig in die Here, want dis wie hy is, het ons geroep daarbij uit. Hy het ons geroep om daarbij uit te komen. Ek het een van die goed wat ek nie gesê het nie, is ons glo anders. Ons denk baie keer, Christene glo alles diezelfde. Hy kon nou en ons glo nie allemaal diezelfde. Ons glo nie allemaal diezelfde. Maar dit sal ek aan een dag iets oor sê dalk. Dalk is daar iets in jouw hart, in jouw leven, wat jij na gekyk het en gedink het, maar dis hoe kinders van die Here moet wees, of dis hoe Christen moet wees. En omdat het niet aan jouw verwachtingen voldoen het nie, het dit een effect op jouw geestelijke leven gehad. Dit het een effect op jouw pad wat jij samen met die Here stap. Het effect oor hoe jij naar God kijkt en hoe je naar die mensen om je kijkt. Dalk moet je net toelaat dat die Here net weer een slag jou kom bedien en jy jou hart weer in lijn trek met sy wil, met die werkelijkheid van die pad saam met God stap. Ek sit jy hier en iemand het jou een of ander tyd daarna gekom en jy het net vir jouself gesê, o, dit is so verskrikkelijk of dit is so ongelooflik dat iemand dit doen en is een kind van die Here. Dalk moet je net weer teruggaan naar die heel eerste versie, verdra mekaar en vergewe mekaar. Die Heere praat met jou. Vanochtend soos wat hy weet, hy met jou moet praat. Kom ons maak ons oor toe en bid ons saam. Hemel Vader, dank je voor die woord. Dank je dat hy ons leer. Dank je dat hy in ons levens inspreek. Dat hy deur die Gees ons bedien met die teenwoordigheid en die nabijheid. En dat hy ons help. Heere, ons is die kinders. Ons is oorgegee in die handen. Heilige Gees, hy woon in ons. Hy leer ons, hy lei ons, hy stuur ons, hy rig ons. En een baie keer het ons een baie keer as mense baie snaakse verwachtinge. Maar die werkelijkheid is baie keer baie meer verder verwijder daarvan as wat ons dink. So help ons daarmee. Jy sit volgende klomp mense hier, en ek het ook klomp goed genoem. Elk is dan net een ding wat hulle gehoor het, wat in hulle harte kom sit het, wat hulle volgende iets moet aan doen. So ek wil jy vraag dat jy kom help, terwyl jy jou oog gesluit hou. Misschien is jy teleurgesteld, dalk in die kerk, jy is dalk teleurgesteld in een pastoor, wat nie opgetreed soos wat hy moet optree nie, wat opgetreed soos een mens en nie soos een pastoor nie. Dalk is jy teleurgesteld in een ouderling of in een vriend of in een, sommer net een medegelovige wat goed gesê het wat nie moet sê nie, en dat is goed in jou hart wat net nie reg is nie. Jy weet, as die Heilige Gees met jou praat volgende, ek wil graag saam met jou bid, ek wil vir die Here vra om jou te help, om het te kan hanteer en te verwerk, en om te kan vergewe as het nodig is om te vergewe, en vry te spreek as het nodig is om vry te spreek, en op te staan en in oorwinning te leef. Dalk is daar iets wat al vir jarenlang jou terughou. Hou jou al jarenlang terug, en jy is nog net nie op die plek gekom waar jy herstel het daarvan of nie. En jy draai hier een seer of een pijn in jou hart rond, en het een leerstelling oor die kerk of oor iets, en die Heere sê vir jou, is tyd om het klaar te maak aan my, so dat jy kan leef in oorwinning, leef in oorwinning. Ek wil graag saam jou bid, vir die Heere vir om jou te help. Jy sal weet wat het is, die Heere praat met jou, deur sy Heilige Gees. As jy wil, ek moet saam jou bid, en daar waar jy sit, staan gehoop op jou voet. Sê net, Heere, hier is, ek kom, gee dit vir jy sien het, jy ken het, jy weet precies wat het is, hier is dit, ek bring het vir jy, gee dit vir die Heere. Jy weet wat het is. Nog mense wat wil staan, ek gaan het nie uittrek nie, is 'n eenvoudige uitnodiging. As die Heere met jou praat, al wat jy doen is, jy sê, Heere, ek vertrouw u om vir my te help. Al wat jy doen is, jy staan. Dis mos nou maar net een saakje in jou eie hart met God. Heere, ek vertrouw u om vir my een wonderwerk te doen vandag. Vertrouw u om vir my deur te breek. Heere, jy sien, elke man en vrou wat voor u staan, jy ken hierdie mense, ken hulle harte, jy weet wat is die goedjies wat daar in die gang is, wat jy waaroor jy met hulle gepraat het, wat jy met hulle deel, en ek kom vra jy nou, in die naam van die Seun, Jesus Christus, dat jy by hulle sal stilstaan, Heilige Gees, jy is in hulle, hulle is die kinders, en jy praat met hulle, dis hoekom hulle staan, en sê ek reageer op die stem van die Heilige Gees, hier binnen in my hart, en ek kom vra jy help vir my. Heer, as daar plekke is, in hulle harte, in hulle siege, in hulle gees, wat moet genees word, bid ek vir geneesing, in hierdie oomblik in Jesus naam.
as hulle moet vergewe, dan bid ek hulle, gee hulle die vermoë en die moed en die oortuiging en die wil om te vergewe in hierdie oomblik in Jesus naam. Terwyl hulle sê ek vergewe daai persoon, om vry te spreek, bring genesing, bring uitkomst, bring verandering, verander denken, verander die manier van sien wat ons in ons lewens het, Here, en bring vrede terug in ons hart. Dank je dat u dit doen. Dank je dat u vir elkeen aanraak op een goddelijke en bonatuurlijke wijze. Jezelf als die Heere God en Skepper van die hemel en aarde, kom openbaar. Ik eer u daarvoor en ik loof u daarvoor in die wonderlijke naam van Jezus onze Koning. Amen.